2024 is al aan die gang. Die eerste maand is al voorbij en jy is op pad. Maar die vraag is wat ek vandag aan jou wil vraag is, wat is die regte pad vir die jaar? Want daar is soveel paaie met geleenthede om te kan kies, so dat jy by die regte uitbestemming kan kom. Maar wat is die pad wat gevolg moet word, so dat jy by die regte uitbestemming kan kom? En dit is die moeilike deel van a journey, is jy weet nie altyd waartoe jy pad jou heen vat nie. As 'n bekende tekstvers in Spreuke 16 vers 25 wat die volgende sê, dit kan lyk of 'n mens reg lewe. Agterna gesien is dit die pad na die dood. In die ou vertaling sê dit, daar is 'n weg wat reg lyk. En baie keer volg ons paaie wat vir ons reg lyk, maar dan is dit soos wat hierdie tekstvers sê, wat ons lei na die dood toe. So hoe kies ek, of hoe weet ek, wat is die regte pad om te volg, so dat ek by die regte eindbestemming kan kom? Maar daar is een ding wat gehighlight moet word, en dit is, die regte pad is Godse pad. Dit sal altyd na die regte, by die regte bestemming jou uitbring. So hierdie jaar moet ek absoluut uitgekoop wees om Godse pad te kies om te stap vir ons lewe. Maar die vraag is, wat is Godse pad? Want dit kan so geestelik klink om te sê, wees op Godse pad, kies Godse pad. Maar baie mense weet nie, wat is Godse pad nie? Hoe weet ek, ek is op Godse pad? En die eenvoudige antwoord vir dit is, Godse pad vir altyd volle oorgawe, vertroue en liefde vir hom. En hy sal jou lei op die regte pad, die padtekens en rigtingborde wat jou pad sal langs kom om jou op die regte pad te hou. Maar die uitdaging is dat ons oë en ons gemoed oop sal wees dat ons die padtekens en rigtingborde sal raak sien en nie verby sal hardloop en op afdraaie sal kom wat ons gaan plaas op verkeerde ander paaie nie. So dis moet ek moet bewus wees, ek moet wakker wees om die tekens en dinge wat God oor my pad stuur raak te sien, so dat ek op die pad sal bly. En hy doen dit op verskillende maniere. Hy doen dit op tye wat ons het nie verwag nie. So ek moet altyd gereed wees, altyd beskikbaar wees, om te sien en te hoor waarna toe God my lei. Want dit kan op vreemde maniere na my kant toe kom, dat God met my praat, dat God vir my wys, die mense, die omstandighede, die plekke, en so kan ek aangaan. Maar ons moet bewus wees, ons moet sensitief wees, om het te sien en te beleef. Mag jy 2024 die regte pad kies en op die pad wees waarna toe God jou wil lei. Mag hierdie jaar 'n jaar wees dat God jou sy pad wys en sy rigting gee. God bless.